Hey, hallo julle, hoe gaan het? So, vandag gaan ek die muurding hier toemaak met sand. Hier is die muurding. As julle kan sien, ek sit toe. Okay, hallo julle. Vandag gaan ek die muurgat toemaak met 'n graaf en met sand wat ek hier aangemeng het met en sand wat ek gemeng het met water. En dan gaan ek net sement oorgooi en laat gaan. Maar soos wat julle kan sien, daar soos hy klaar toe, nog iets sement gooi. Maar julle subscribe en druk smash daar like button. Kan ek baie views kry, dan kry ek die diamond play button kry. Dan kan ek om een van julle views gee. So gee hom net. Asseblief boys. Cheers. Like and subscribe. Cheers boys.